Vandag met meneer Emile de Villiers, sekretaris van die Afrikaner Nasionalistiese Beweging. Meneer Emile, ek wil u vra, wat maak die ANB anders as die res en hoe raak 'n mens betrokke by die organisasie? Goed, die ANB, die Afrikaner Nasionalistiese Beweging, is anders want ons sê ons is Afrikaners. Ons is nie skaam om dit te sê nie. En jy sal sien daar is meeste mense is skaam te sê hulle is Afrikaners. En ook is ons nie skaam te sê ons voer 'n nasionalistiese stryd nie. Nasionalisme het skynbaar 'n vloekwoord geword. Niemand wil dit meer gebruik nie of is hulle bang om dit te sê. Dan die derde ding wat ons ook anders maak, is dat ons sê hierdie land, hierdie Suid-Afrika, van Kaap tot Transvaal, soos ons in 1961 dit gekry het. Soos ons dit in 1961 gekry het, is ons land, die Afrikaner volk se land. En daar's mense wat allerlei klein stukkies wil afsny, of hulle gee in elk geval die hele land weg, of hulle sê nee, ons moet in een groot reënboognasie deel wees, wat ons glad nie mee saamstem nie. En dan wat ook gebeur, is dat mense sê ons moet aan die verkiesings gaan deelneem, en ons sê ook daar's geen manier wat jy in een juk saam met die ongelowige kan gaan trek en gaan dink jy gaan God se seën daar kry nie. Die Bybel maak dit baie duidelik vir ons. En ons kan nie die grondwet aanvaar nie, ons verwerp dit, want dit is geen manier op God se woord gegrond nie en daarom kan ons nie dit enige manier onderskryf nie. Hoe kan 'n mens betrokke raak? Hoe kan jy lid word van die ANB? Net soos enige ander organisasie is dit baie eenvoudig. 'n Organisasie het nodig om jou te kan kontak. So daarvoor het ons op ons webwerf 'n vormpie wat jy invul met jou besonderhede op en dan kan daardie besonderhede vir ons deurgegee word. Jy skryf jou naam en jou nommer, al die goed is daarop. Al wat ons nodig het van jou, en dan kan jy doen jou aansoek om lid te wees, en dan as ons weet dat jy ook 'n Afrikaner nasionalis is op grond van wat ons van jou weet en kan uitvind en met jou geskakel het, dan kan jy aansluit en dan ook so deel word van die stryd. Ja, al die kontakbesonderhede is beskikbaar op Gesiggieblaad en op die webwerf. Ja, die Gesiggieblaad is maklik om te kry, Afrikaner Nasionalistiese Beweging. Dit is 'n gespreksforum van soos mense op Gesiggieblaad kry of Facebook, soos die Engelse sê. Maar as jy aan die regterkant daar kyk, dan sal jy sien daar is 'n skakeltjie wat jou neem na waar ons grondslag en beginsels is, en ons kontakbesonderhede van die dagbestuur is op ons webtuiste. Die webtuiste www.anbsa.co.za. Goed. Baie dankie. Dankie.